Damaskus. Ons lees Handelinge 9:1 tot 25. Ons wil die Fariseer van Oudsien as 'n bose klomp. Maar eintlik was hy 'n doodgoeie mense. Hulle het geglo dat dit wat hulle doen reg was volgens die wet en dat hulle besef was om God se wil te doen, om die ware te sê het hulle voluit vir God gelewe en baie hard probeer om elke moontlike en onmoontlike wet in die skrif na te kom tot die laaste titel in Juda om sake vir hulself vir al ook vir die man op die straat makliker te maak het hulle 'n klomp ekstra wette ingevoeg sodat daar nie daal per ongeluk uit onkunde het verbreek kon word nie maar toe toe kom Jesus hy het alles wat in die arme fariseërs geglo het om verkomwerd dit het hulle woedend gemaak en uiteindelik het hulle daaraan geslaag om van hom ontslaater raak maar toe begin hulle eintlik 'n nag met die eers want oor nag onplof vir Israel in 'n klomp volgelinge van daardie selfde Jesus en hulle getalle groei en groei tot soos 'n potbrood deeg op 'n warm somersdag. Hulle was desperaat om van die klomp Jesus volgelinge ontslae te raak want hulle was besig om die ganse volk te vergiftig met hulle sogenaamde wettelose godsdienst. Paulus was een van die mees fanatiese van hierdie fariseërs. Net soos die ander was hy heilig oortuig dat hy die regte ding doen, die die Christene wat besig was om die eeue oue wette te verontagsaam te vervolg toe daar nou nie meer Christene in Jerusalem oor was nie maak hy dit sy taak om hulle te gaan uitsniffel daar waar hulle heen gevlug het en hulle terug te sleep na Jerusalem toe om daar vir altyd toegesluit te word sodat hulle nie verder seker snerd in die mense se koppe kon inbraak nie en So vertrek Saulus na Damaskus, 'n stad in die Romeinse provinsie Sirië, op 'n wrede vervolgingstog in die naam van die Here, of so hy ten minste geglo het. Vandaar sit ons kerk dikwels vol sogenaamde Fariseërs. Hulle is mense wat vasgloë dat die dinge wat hulle vir die kerk doen die regte dinge is. Fanaties wordle dinge het wels uitgevoer in die vaste geloof dat dit vir God is wat hulle dit doen. Maar intussen kry mense seer as gevolg van hulle optrede. Dit was pos dit 'n Damaskus ervaring om so 'n persoon tot sy sinne te trek. Jesus wat met Saulus gebeur het. Saulus was al naby Damaskus toe 'n verblindende lig om uit die hemel skielik op hom skyn en hom en sy reisgenote omstraal. Saulus val op die grond neer as al sy lewenskrag uit sy liggaam vloei in die teenwoordigheid van die lewende opgestane Jesus erselfdertyd kom daar 'n stem uit die hemel en Saulus word in sy moedertaal Aramees aangespreek Saulus waarom vervolg jy my Wat 'n ontnigting moes dit nie vir Saulus gewees het nie Al die tyd was hy onder die indruk dat Jesus dood was en begrawe lê iewers in Jerusalem en skielik moes hy nou hoor dat Jesus leef. Alle jare het hy gedink dat hy die regte ding doen en nou word sy borrelkie gebars en hy moet uitvind dat hy totaal die padbuister geraak het. Die ergste van alles was egter dat hy moes besef dat al sy godsdienstige geesdref die groot struikelblok was in die pad van Jesus, die ware Messias. Jesus verander hierdie verskriklike strydblok deur Saulus se lewe in 'n oogwink te verander. Maar wanneer hy daar opstaan van die grond af met wankelende knieë, moes hy met 'n verskriklike skok agterkom dat hy skielik blind geword het. Angsbevange soek hy hulp by sy medereisigers wat hom daarna het om maskes lei soos wat Jesus hom beveel het. 3 dae lank leef Saulus in die angsvolle, onseker, pikdonker van blindheid. 3 dae waarin hy waarskynlik baie tyd gehad het om na te dink oor alles wat met hom gebeur het. Vir 3 dae sit hy nie sy lippe aan kos nie. Ek soorte is daarvan dat Saulus die grootste deel van daai tyd deur gebid het. Terwyl Saulus in angsvolle duister sit, gebeur daar 'n tweede wonderwerk. Die Here praat met Ananias, een van die gelowiges, en hy stuur hom na Saulus. Ananias wou eers 50 teëstrybel want Saulus se reputasie het om vooruit geloop. Saulus was 'n gevaarlike man. Maar die Here het hierdie taak vir Ananias uitgesonder en hy het uiteindelik gehoorsaam die Here en loop met bewende kneeë na Saulus se kamertjie toe. Nadat hy vir Saulus die hande opgelê het, word Saulus ook gedoop as teken dat hy as kind van God nou deel van die kerk was. Solda se bekering was 'n uiters dramatiese ervaring en dit het sy lewe so drasties verander dat hy kort daarna in Damascus se sinagoge gaan preek het. Hierdie slag het egter 'n totale nuwe boodskap gebring, nou nie meer oor die gevaar van die Jesusvolgelinges se dwaalleer nie, maar die boodskap van Jesus se verlossing vol van die Heilige Gees won nie anders nie as om vir die mense van Damaskus te vertel dat Jesus die ware verteenwoordiger van Israel is die een wat die wil van die Vader aan mense kom openbaar het Saulus se nuwe entoesiasme laat hom nie moeilikheid bepland die Jode sweer saam om hom te vermoor en hy moes vlug vir sy lewe van sy medegelowiges laat hom met 'n mantjie deur 'n opening in die stadsmuur afsak sodat hy van die bloeddorstige skare kan ontsnap. Skielik was hy nie meer die vervolger nie, maar die vervolgde. Kom ons bid. Here Jesus, vul dis asseblief my lewe met liefde en met u Heilige Gees sodat ek nie dieselfde slagoystertrap as wat Saulus Destsys getrap het nie amen